God gee vir jou alles wat jy nodig het. En God weerhou van jou alles wat jy nie nodig het. Dink mooi daaroor. God gee vir jou alles wat jy nodig het, en God weerhou van jou alles wat jy nie nodig het. Want in ons kop en ons patroon het ons 'n plan vir ons lewe. En ek dink, Here, ek het nie hierdie siekte in my lewe nodig nie. En die Here sê, dit wat ek vir jou gee, het jy nodig. Maar wat van hierdie siekte? Dit is pynlik. Hoe kan ek dit nodig hê? En op die ou besef jy, wel, dit het my gehelp om te besef ek het die Here nodig. In my arrogansie het ek gedink ek het nie God nodig nie. Hierdie siekte het my laat besef ek het regtig God nodig. God gee vir my wat ek nodig het. En ek het 'n plan van wat ek dink ek nodig het, en ek sê, daai was serious, kyk, ek het hom nodig. Die mense sal hom nou met kyk met ander oë, nee, ek sal so 'n bietjie meer aansien hê. En Here sê, dis nie nodig. Ek sal van jou weerhou wat jy nie nodig het. Maar dit werk volgens my plan, nie volgens jou plan. Maar wat is die implikasie daar? Die implikasie is as ek daai pyn voel, en daai teleurstelling, en daai dinge wat ek dink ek moet hê en ek nie kry nie, ek is gefrustreerd is daaroor, op die dinge wat ek dink, ek het hierdie regtig nie nodig nie, maar die Here nou dit toe in my lewe. Dat ek sal kan sê, Here, ek is so jammer dat U hierdie ding moet doen om my nader aan U te trek. Dat hierdie pyn moet toelaat in my lewe, dat ek tot my sinne kom. Dat ek hierdie verlies moet ervaar in my lewe, sodat ek tot insig kan kom wat regtig vir U belangrik is. En dat dit eintlik nie oor my gaan nie, maar oor U verheerlik. En as ons daarmee weer uitkom, ons fokus op onsself, en waarop die fokus eintlik moet wees. Maar dit help om te weet, God gee vir my net wat ek nodig het. En hy weerhou vir my alles wat ek nie nodig het. Want hy sê vir hierdie gemeente, julle dink julle is arm, want julle word beroof. Die Jode maak dit vir julle hel op aarde. Hulle huts die mense aan om julle te vervolg en julle dood te maak. Julle word besteel, julle verloor julle werke. Regstellende aksie is in Smyrna. Die mense is Christene verloor hulle werk. Hulle word arm. Wat sê die Here vir hulle? Hy sê die teenoorgestelde vir Laodicea. Hy sê julle dink julle is ryk, maar julle is arm en naak en beklaanswaardig. Vir Smyrna sê hy, julle dink julle is arm. Want as jy nou so scroll op Instagram, jy sien al die mooi klere op Timo, en jy sien al die karre, en jy sien al die dinge wat jy wil hê, en jy dink, dis sukses, as ek hierdie goed het, hy sê jy het dit nie. Want jy is in jou hart geestelik ryk. Dis wat werklik belangrik is. Dit is die essensie, dit het ewigheidswaarde. Die feit dat jy my as verlosser ken, sê die Here Jesus, en dat jy my vertrou, en dat jy reageer soos 'n gelowige op lyding, is absoluut 'n wonderwerk, en dis wat in jou lewe doen, en dit is wat jou ryk maak. Nie wat jy ry en waar jy bly en wat jy kry nie. Dis waarin die wêreld sukses meet. Maar jou identiteit in Jesus Christus. Wat jy van God dink en wat hy van jou dink. Dis die essensie. Want tweedens sê hy vir hierdie gemeente, hy sê vir hulle wie hy is en wat die impak daarvan op hulle lewens is, sê hy vir hulle wat hy weet. Die refrein, wie oor het laat hom hoor wat die Gees in die gemeente sê. Die Gees sê, kyk wie is Jesus. Die Gees sê ook, kyk wat weet Jesus. En hy sê vir die gemeente, ek ken jou. Vers 9, ek ken jou werke, ek ken jou verdrukking en armoede. Nou wat sê dit? Wat die Here hier sê is nie net, ja, ek het op die skerm gekyk en ek het kamera dopgehou, ek sien wat hulle aanvang, nee, ek neem kennis daarvan. Wanneer hy sê, ek ken jou, dan beteken dit, ek neem nie net jou lyding waar nie. Ek staan nie net jou kind en sê, joh, jy kry nou lekker swaar nie. Wanneer hy sê, ek ken jou werk en ek ken jou verdrukking, dan sê hy, ek is daar. Ek weet wat verdrukking is.
Die stukkie hel wat jy nou ervaar, het ek aan die kruis gevoel. En ek het die hel gevoel wat jy nie hoef te ervaar nie, die tweede dood. Wanneer God sy rug op jou draai en jou straf. Dit hoef jy nooit te ervaar nie. Maar ek verstaan wat jy deurgaan. Ek weet wat pyn is, ek weet wat verwerping is, ek weet wat verlies is, ek weet wat seerkry is. Ek het dit ervaar. En ek weet wat jy deurgaan. En ek is met jou. Ek is by jou. Ek dra jou. Maar onthou, dit het 'n doel. Ek is die begin en die einde. Ook jou lyding is gestruktureer. Want kyk wat sê hy vir hulle. Hy sê vir hulle, vers 10, vrees vir niks wat jy sal ly. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. Julle sal 10 dae lang verdruk en jy wees getrou tot die dood. Nou hier het jy 'n gemeentetjie, 'n arm gemeentetjie wat swaar kry, wat vervolg word, en wat sê die Here vir hulle, wat lê voor? Verdrukking en dood. Nou, hoe is dit 'n positiewe boodskap as jy vir mense wat swaar kry, wat pyn het, wat verliese ervaar sê, weet jy, dis julle voorland. Verdrukking en dood. Maar wat hy vir hulle sê is, dat hulle kan weet, in hierdie verdrukking, nommer 1, vers 10, jy hoef nie bang te wees nie. Hoekom? Want ek is by jou, ek is met jou, ek dra jou. Ek sal jou nooit los nie, daar sal niks jou van my kan skei nie, geen vervolging, geen owerheid, geen swaard, niks sal jou van my kan skei. En dan sê hy, dis die boodskap van die 10 dae. Wat beteken die 10 dae? Hoekom 10 dae? Al wat ons weet van die 10 dae is, dis 'n vasgestelde tyd. Nou dink mooi daaroor. Wat die duiwel eintlik wil hê, hy wil hê jy moet daar bly in die tronk vir altyd en altyd en altyd, en dat jy altyd swaar kry en altyd verdruk word. Maar wat die Here sê, nee. Nie wat die duiwel wil hê, terwyl hy besig is met sy planne. My plan is dat jy verdrukking sal ervaar solank as wat dit nodig is. Sodat jou geloof gelouter kan word. En jy nader aan my kan kom deur hierdie pynlike proses. Maar ek beperk dit, solank as wat ek dit nodig ag. Nou hy sê dit reg in die Bybel. In Daniël stel hy dit so, vir tyd en tye en 'n halwe tyd sal die volk lyding ervaar. Tyd 1, tye 2, 'n halwe, 3 en 'n half. Nie 7, die volmaakte, die hele tyd wat jy sou moes ly nie. Ek beperk dit. Die 7, die 3 en 'n half. 10 dae. Net wat nodig is. En ons herinner 1 Korintiërs 10 vers 13 waar die Here sê, onthou, geen versoeking julle oorval behalwe menslike nie. Maar God is getrou. Hy wil saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. En ons ken dit, ons weet dit. Hierdie ring wat aan my vinger is 'n kosbare juweel wat aan my gegee is, toe ek trou beloof voor die Here as getuie teenoor my vrou. Dis iets wat my voortdurend herinner om getrou te bly, want ek het trou beloof voor die Here. So is dit wat die Here hier met sy kerk praat en sê, dis die een ding, ek het 'n verbond met jou gesluit, dis die ring. Ek het gesê, ek wil jou God wees, en ek sal altyd 'n pad met jou loop. Maar onthou die ring, onthou die verbond, wees getrou. Dis al wat die Here vra. Wees getrou. Maar die probleem is, ons dink dit gaan oor ons en my behoefte en die wêreld wil vir ons oortuig, maar waar dit eintlik gaan is, jy moet gelukkig wees. Jy moet, as jy nie gelukkig is nie, dan moet jy nou hulp kry of uitvlugting soek of iets doen om jou gelukkig te maak. Jy moet geluk gaan soek. Is dit wat hy hier sê vir hierdie mense? Waar die Smyrna eintlik waar dit gaan is, solank jy net gelukkig is, dan is die doel op aarde bereik. Dis nie ter sprake hier. Waar ek praat is getrouheid. En jy getrouheid aan die Here, daar lê die diepe lewensvreugde, dat jy binne die wil van God die veiligste plek op aarde is, en niks jou kan daar uit God se hand
sê vir hierdie gemeente dat hulle moet weet wie hy is. Die Gees sê vir hierdie gemeente, hulle moet weet wat Jesus weet van hulle, dat hy hulle ken en hulle bystaan. En dan laaste sê ook vir hulle, hierdie gemeente moet weet wat hy gee. Kom ons kyk daarna. Hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee die kroon van die lewe. Die wat oorwin, sal die tweede dood geen skade ly. Die Bybelse tyd was dit 'n groot ding. Jy het nie medalje gekry as jy die wedstryd gewen het nie, jy het 'n laurier kroon gekry. Dis 'n teken van eer en verering. Iemand wat belangrik geag word, iemand wat erken word, iemand wat raak gesien word. Dan is dit nie ons diepste behoefte dat ek raak gesien word, dat ek erkenning kry. Wat die Here Jesus sê, ja, dit is wat ek uiteindelik doen ten diepste. Om jou te maak wat ek jou geskaap het voor. 'n Wese wat God verheerlikend leef. Dis hoekom jy asemhaal, Jesaja 43 vers 7. Dis hoekom ek hom geformeer het om my te eer. As jy nie God verheerlikend leef nie, dan mis jy die doel van die lewe. Dis hoekom jy asemhaal, om God te verheerlik. En nou sê die Here, wanneer jy uiteindelik die hemelse heerlikheid ontvang, is dit die wesenlike daarvan. Ek gee vir jou die kroon van die lewe. In volmaaktheid bestaan jy dan God verheerlik. Die tweede dood sal geen skade aan jou rig nie, want wat is die tweede dood? Dis die verderf, dis die hel. Dis waar en elke mens op pad is, en wie se hart die Here nie leef nie, wat nie glo dat Jesus Christus God is nie. Die gemeente sê, jy sal dalk die eerste dood smaak, maar nooit die tweede nie. Want jy gaan uiteindelik by God in die heerlikheid wees. En die tweede dood lê voor vir elkeen wat die Here verwerp. Dit is die hel. En die hel is die plek waar God straf. En die hemel is die God daar om te seën. En die hel is God om te straf. Wat is die implikasie daarvan vir my lewe? Die liefde gaan dit oor my hart. Tim Keller vertel hierdie verhaaltjie uit die apokryfe boeke van die disippels wat nou by die Here Jesus is. Nou ons moet onthou die apokryfe boeke is nie Bybelse waarheid nie. Dit is gelowiges wat geskryf het oor die Bybel en verhaaltjies gemaak het om iets te sê van liefde of goedheid. Nou hierdie verhaaltjie, legendie, sê, Jesus was nou saam met sy disippels en terwyl hulle nou so stap, sê Jesus vir hulle elkeen, tel elkeen 'n klip op vir my. En dan gaan hulle elkeen tel 'n klip op en hulle dra dit saam en stap Jesus nou Petrus, omdat hy Petrus is, soek hy jou kleinste klippie en hy sit dit in sy sak en hy stap by sy. Weet nou regtig nie wat die rabbi hierdie wil maak nie, maar nou ja, dit is wat hy wil hê, wat hy sy klippie saam. Toe dit in middagete is, sê Jesus, nou kom almal hier. Ek staan in die kring en toe hy sy hand so oor hulle, toe verander daai klippe almal in brood en hy sê, dis nou julle middagete. En dan die disippels eet met die broodjie en Petrus sy klein stukkie broodjie wat hy nou gekry het. En toe die Here Jesus sê, maar goed, kom ons stap nou verder, maar ek vra weer. Kan elkeen 'n klip op vir my, dra die klip vir my. En Petrus sê, joh, ek gaan nie met 2 keer laat vang nie. Kom ons nou 'n ou hondjie daar nog 'n paar toertjies leer. Hy soek die grootste klip wat hy kan en hy tel hy klip op en hy sweet, maar hy stap saam. Toe dit nou aandete word, want hy dink vir homself, joh, ek sien uit na aandete. Sê die disippels, nou kom saam, stap jy saam in 'n rivier toe, gooi al hierdie klippe in die rivier. Jy kon nie teleurstelling sien op ou Petrus se gesit. Nou wat nou? Jesus sê, volg my. En hulle stap agter hom aan met vrae. En Jesus draai om en sê vir hulle, maar vir wie het jy die klip gedra? Vir wie leef jy? Jy dink in jou lyding, selfs in jou lyding. Ja, die Here gaan my uiteindelik beloon. Ek gaan nie eers suffer, maar uiteindelik gaan die Here my beloon daarvoor. Dis soos waar ek moeite werk, dis my moeite werk. Jy mis die doel. Vir wie draai dit? Want nou het jy gemaak om
om te verheerlik. Ook jou lyding is om te verheerlik. So uiteindelik is jou gebed die Here, wys vir my wat is my voordeel en my beloning na hierdie lyding. Jou gebed is, Here, hoe kan ek U verheerlik in hierdie lyding? Hoe kan ek U verheerlik in my pyn? Hoe kan ek God verheerlik en reageer wanneer mense onreg aan my doen? Hoe kan my lewe nie net 'n selfsugtige behoefte wees aan dit wat ek graag wil hê, wil inpalm selfs deur my lyding? Hoe kan ek iets wees wat aan U die eer bring? Nou mag die Here in hierdie week ons daarmee help. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader, ons dankie dat U met ons geduldig is en ons leer en vir ons gee wat ons regtig nodig het. Hoewel ons dit nie altyd self so beplan nie. Want Here, U ken ons. U weet hoe ons baie keer dink, as dinge nie volgens ons plan gaan nie, dan stort alles in duie. Dan is daar dalk nie 'n plan nie en is ons kwaad en gefrustreerd en skree ons baie keer teen die hemel. Maar Here, U is besig met U plan en ons wil nie altyd inval by U plan nie. En soms is baie nodig om ons te leer hoe om in te val by U plan. Dat ons God verheerlik kan leef, want ons dink dit gaan oor ons en ons verheerliking en ons behoeftes. Gee ons, Here. Gee ons selfsugtige denke, ons trotsheid, ons afgod van onsself. Help ons om U die ware God te aanbid met ons hele hart, ons hele siel en al ons krag. Here, wees ons genade. En as daar lyding oor ons pad moet kom, Here, help ons om U te verheerlik ook daar, om verder te kyk as ons eie pyn op die oomblik. Here, ons weet wat 'n voordeel dit indoen as mense in 'n gimnasium is en soms die pyn deurgaan van oefeninge, maar in die lewe, Here, is dit vir ons so moeilik as ons daardie gewigte moet saamdra van swaar kry, pyn en lyding. Maar ons moet besef ook daarmee het U 'n doel. En help ons, Here, om verder te sien as net ons lyding vir 'n kort tydjie, vir 'n oomblik. En daarom te dink dat U op die lang duur totale restaurasiewerk van ons harte in gedagte het. Here, maak ons meer soos wat U kinders moet lyk. Restoreer ons, Here. Maak dit seer. Maak ons bruikbare instrumente in U hand in die koninkryk. Vorm ons, Here. U is die pottebakker. Dit is vir ons baie ongemaklik en baie frustrerend om gevorm te word. Maar al is ons dan net 'n bruikbare kruik in U koninkryk, vorm ons, Here. Dit vra ons in Jesus naam. Amen.